Saldanha het sy naam gekry van Antonio de Saldanha, 'n man wat nooit sy voet aan wal gesit het hier nie, maar wat hier verbygekom het, want hy was 'n ou wat 'n ryder gewees. Hy het so 'n bietjie hier omgevaar. Hy het aan die VOC behoort te vaar hier om die kus na Malta toe. Agter die spisserye aan, want dit is wat hy gedoen het, skepe geroof het vir spisserye. En toe ontdek hy hierdie plek, en hy het nooit voet aan wal gesit, hy het eintlik in die Kaap opgeland. En hy het toe vir die Kaap die naam gegee, de Saldanha. En sy opvolger, wat 100 jaar later gekom het die name omgeruil, en hy het die naam die Kaap gegee, want die Kaap beteken eintlik baie water. En toe het Saldanha sy naam gekry. Dit is sy regte naam soos wat ons hom vandag het. Ek is Edwin Dyer en ons is op die oomblik in Saldanha. Ek beskryf Saldanha as 'n visserdorpie, vissergemeenskap. En omrede die mense vroeër jare was hier net 2 visfabrieke wat die mense in gewerk het. Die mans het op die see gewerk. Die vroumense het in die 2 visfabrieke gewerk. My naam is Linda Presens. Ek is van Saldanha en ons is nou in Saldanha. So Saldanha Bay had a big problem. There was no natural water, there's no rivers, there's no dams or anything here, and they had to bring the water from the Berg River. So they had a big job trying to get in the Second World War to get water, and the first water tap that was opened, which they'd actually laid on the water from the Berg River, my actual grandfather had the privilege of opening the water and then seeing it flow, and of course everybody had a big party. Okay, my name is Jolene Butler, but I was born Wicht. And I'm sitting at Blauwater Bay farm, which is now the Blue Bay Lodge, where I grew up as a child. Well, Saldanha became my place to live, my anchor. Saldanha is what I looked for when I lived as a child in Cape Town. The peace, the tranquility, the neighborliness that my mother also always spoke about. We're not in and out of everybody else's houses, but when the need arises, then we are there for each other. Saldanha is just Saldanha. My name is Cynthia Joshua, not born in Saldanha, but grew old in Saldanha. I came here as a vibrant young woman of 27, 46 years ago. Wel, die Alabama is 'n baie groot naam in Suid-Afrika. Die Alabama het hier in Suid-Afrika aangedoen en ook hier in Saldanha in Augustus 1860. Almal ken die liedjie, maar niemand weet eintlik dat Saldanha 'n ongelooflike groot rol gespeel het met die Alabama nie. En dit is dat toe hulle hier geanker gelê het, het die skeepsbemanning waarvan hulle 3de luitenant Simon Cummings 'n deel was, het 'n bietjie gaan jag hier buitekant Saldanha, wat vandag die plaas Klipperig is. En daar het hulle bok geskiet en met sy terugkeer of met hulle terugkeer na die skip toe, het hy per ongeluk voor hy oor die bootjie of toe hy in die bootjie klim wat hulle terug moet roei na die Alabama toe, het hy geval oor sy geweer en homself doodgeskiet. In daardie jare was daar nie vriesgeriewe gewees nie. So die kaptein het toe besluit dat die bemanning, die hele bemanning het toe 'n begrafnis gehou op die plaas waar hulle die bok geskiet het, Klipperig. En dit is waar hy begrawe was. Maar na 131 jaar is sy graf, of sal ek sê sy beendere weer opgegrawe en teruggeneem na Tennessee toe, waar hy herbegrawe is by sy nasate. When my father bought this farm, he didn't realize that there was golden manna on the beach. He just thought he wanted a big enough place for his 9 children, which I'm the 3rd eldest. So then he found this golden, well, first it's just this black gracilaria. It's actually a very certain type of seaweed that washes up. It only washes up here and in Ludwitz, in that lagoon there in Ludwitz, and in 1 or 2 other places in the world. And then there was a guy in Cape Town they were looking for this weed at that time because they exported this weed to Japan. So this particular weed has got a product called agar-agar in it,
which is got setting compound, and this is used in medicine and jellies and all kinds of things. Hier is baie geskiedenis hierdie dorp waarvan hierdie eiland ook 'n redelike groot rol gespeel het. Hulle het verwys daarna dat die gold rush. Nou die gold rush was eintlik die guano wat op daardie eiland was van die malgasvoëls. En die Franse en die Engelse en die Portugese het almal beklei oor hierdie guano wat hulle dan as fertilizer uitgevoer het na ander lande toe. Maar wat hulle nie geweet het is dat die voëls toe begin doodgaan het. Want hulle het nie geweet daai voëls broei in hulle eie nes nie of hulle maak 'n nes van hulle eie mis nie. Tot die regering dit agtergekom het en na navorsing en toe het hulle hierdie skep en die oes van hierdie guano heeltemal gestop. Dit is tot vandag toe gestop. En die voëls het van daardie tyd af toe begin weer broei en hulle is besig om weer meer te word. Geskiedenis is vir my baie belangrik. Kyk, dit is die erfenis, geskiedenis van Saldanha se mense. Ryk geskiedenis. En soos ek sê, baie mense sal nie verstaan nie, hulle kom van ander plekke af. Sê byvoorbeeld, hulle het in 'n plek gebly waar daar 'n myn was. Hulle ken mos net, hulle het by die myn gewerk. Hulle ken nog nie wat hulle die mense in Saldanha doen nie. Nou dis waarom ek sê, wat vir my baie belangrik is, ek het groot geword, seelewe. Verstaan? En soos ons wat hier gebore is mos nog gewoond aan die seelewe, want die meeste van ons mense, groot mense, die mans, het op die see gewerk. Hierdie is 'n baie unieke dorp. Saldanha is 'n baie unieke dorp. Dit is baie goed om te sien en baie goed om te ervaar. Het sy dit die Tweede Wêreldoorlog geskiedenis, dorpgeskiedenis of die natuurreservaat is met sy baie blomme. This passage actually describes Saldanha Bay very nicely. It's done by Louis Duplessis, my father's sister. It says, she goes and says, I walk along the West Coast beach. The wind is in my hair. The thundering surf spreads miles of lace. The gulls are everywhere.